aan die deur. Dit is sulke goeie maniere. Ek is beïndruk. Pipi die by, jy kan mos nie so lelik eet aan die etenstafel nie. Kyk net, jou elmboog is op die tafel en jy prop sommer die piesang in jou mond. Sies, en kyk hoe steek jy jou tong uit. Nee, Abibi die by, het jy nooit goeie maniere geleer nie? Waar is jou goeie maniere? Waar is jou goeie maniere nou? Waar is jou goeie maniere? Jy moet het altyd onthou. Waar is jou goeie maniere? Waar is jou goeie maniere nou? Waar is jou goeie? Hallo mooikies. Ek vra groot om verskoning dat ek so lelik geëet het. Ek het gedink niemand kyk vir my nie. Maar ons moet kies om die regte dinge te doen, selfs al kyk niemand nie. Ons noem dit integriteit. Sjoe! Dis 'n groot woord. Ons moet kies om goeie maniere te hê by ons skool. Selfs as ons by die huis in ons kamer is, moet ons goeie maniere hê. Dit is so belangrik om goeie maniere by die winkels te hê. En almal rondom ons met respek te behandel. Maar Bibi die by, ons kan seker maar so bietjie ons goeie maniere vergeet wanneer ons op vakansie is. Nee! Selfs op vakansie is goeie maniere belangrik. Die mense rondom jou wil tog nie vir jou nee? Kom wys jou goeie maniere. Jy moet dit altyd onthou. Waar is jou goeie maniere? Waar is jou goeie maniere nou? Waar is jou goeie? Mooikies, dit is so belangrik om altyd vriendelik te wees teenoor al die mooikies in ons skool. Om iemand te spot of lelike gesigte te trek is glad nie goeie maniere nie. En dink net, hoe seer kry daar die mooikie se hartjie. Sit 'n glimlag op jou gesig en help waar jy kan. Goeie maniere kos niks. Kos niks! 'N glimlag of stywe handdruk. So kom ons vaai en glimlag vir 'n altyd vriendelik met 'n stywe handdruk of 'n elmbooggroet. Dit is altyd 'n moet. En om jou mooietjie in die oë te kyk is baie soet. Kan jy rooi? Wat is nog goeie maniere? Om vir iemand te waai. Jy het reg geraai. Hou jy daarvan as iemand jou aanmoedig? As jy so bietjie sukkel met werkies? My vlerke kry sommer weer nuwe moed as 'n mooietjie my aanmoedig. Selfs 'n thumbs up beteken vir enige mooietjie so baie.
Waar is jou goeie maniere? Waar is jou goeie maniere nou? Waar is jou goeie maniere? Jy moet het altyd onthou. Waar is jou goeie maniere? Waar is jou goeie maniere? Bibi die by, maar wat as een maatje my kwaad maak, of ek sommer net nie in een goeie bui is om my goeie maniere te wys nie? Dan mag ek seker maar my rug op iemand draai. Een mens voel soms nie so baie lekker nie, maar die heel beste is om te denk hoe jy sal voel as een maatje lelik maak met jou. Vinnig sal jylle slechte maniere weer terug verander in goeie maniere. En jy sal sommer vir jou maaikies om verskoning vra en 'n swentjie blaas. Maaikies, dit is so lekker om alles te leer van goeie maniere. Ek weet sommer nou ook dat het glad nie mooi is om so siekies van 'n ander maatjie te praat nie. O nee, dit sal my hartjie baie seer maak as ek dit moet hoor. Goeie maniere, jy moet het altyd onthou. Waar is jou goeie maniere?